Goeiemôre Kruispad, baie welkom by vanoggend se Bybelstudie. Nou ek en jy gaan begin met hoofstuk 5 vanoggend en ons gaan net lees van hoofstuk 5 vanaf vers 1 tot vers 6. En ek dink die basis van hierdie is, wat doen hy? Hy spreek in die eerste plek, spreek hy die ryk mense aan, nê? En ek dink voor ons dit lees, dink ek is dit belangrik dat ons net verstaan wat beteken dit om rentmeesters te wees. En ek dink die belangrikste ding daarom is dat ons moet aanvaar dat God gee vir ons sekere verantwoordelikhede. En hy verwag van ons om op 'n sekere manier hierdie verantwoordelikhede wat hy vir ons gegee het, op te pas. Hy gee die verantwoordelikhede vir ons partykeer in finansies en materiële dinge, dalk in ons werk, in ons huwelike, in ons ouerskap. Wat ook al dit mag wees, is ek en jy rentmeesters en beteken dit dat ek en jy dit wat God vir ons gee en wat hy ons mee vertrou, dat ons dit moet oppas en dat ons dit kan gebruik tot uitbreiding van sy koninkryk, nê. En wat ons hier lees is juis die teenoorgestelde. Wat ons hier lees in hierdie gedeelte is juis iets wat gaan daaroor dat dit is wat nie gebeur nie. So God vertrou iets aan hierdie mense toe en hulle doen 4 dinge wat ek nogal raak sien wat ek dink as rentmeesters ons kan weerhou van God se seëninge, of waar ons eintlik nie van God se seëninge nie, maar waar ons ander kan weerhou van God se seëninge. Want jy sien, partykeer gebruik God vir my en vir jou om ander mense tot seën te wees. En wanneer ons 'n muur bou sodat dit nie kan deurvloei nie, dan na die ander mense toe nie, dan doen ons nie wat God wil hê nie, dan doen ons dit nie tot uitbreiding van die koninkryk nie. So kom ek en jy lees net gou-gou, wat sê hy in hoofstuk 5 vers 1 tot 6. Kom nou julle ryk mense, huil en treur oor al die swaar wat vir julle voorlê. Julle rykdom sal definitief vergaan en julle klere deur motte gevreet word. Julle goud en silwer sal beslis oproes. Hierdie einste roes sal soos vuur julle vleis wegvreet. So sal die goud en silwer wat julle opgegaar het op die oordeelsdag teen julle getuig. Kyk, die betaling van die arbeiders wat julle lande afgeoes het en wat julle van hulle teruggehou het, skree teen julle, en die krete van die wat geoes het die oë van die Here die Almagtige bereik. Hier op aarde het julle lyks en in weelde gelewe en 'n hartelus elke behoefte bevredig. Julle harte is mooi vet gemaak, net reg vir slagdag. Julle het goeie mense veroordeel en vermoor en hulle kon hulle nie teen julle verdedig nie. Nou klink dit verskriklik, nee, want nou klink dit eers maar dit sien ons daarom nou nie baie nie. Maar kom ek gee vir jou gou 'n paar idees wat ek raak sien uit hierdie gedeelte. So in die eerste plek sê Jakobus vir ons in vers 1, wie spreek hy aan, hè? Hy sê, ek praat met julle ryk mense. En dan waarsku hy hulle, hy sê vir hulle, julle rykdom sal definitief vergaan en julle klere deur motte gevreet word. Want jy sien, hier is die ding, jy vat niks saam met jou wanneer jy doodgaan nie. So jy kan opgaar soos wat jy wil, en ons sal nou oor hierdie woord opgaar praat, maar op die einde van die dag, as die dood intree, gaan dit nie saam met jou nie. En dit is waarna toe hy nou verwys, want nou begin hy en hy sê hy gee vir ons 4 redes wat hierdie mense doen wat verkeerd is. En hier's wat ek en jy moet verstaan. Hy sê nie hier dis verkeerd om ryk te wees nie. Wat hy vir ons hierso wil probeer verduidelik is wat ons doen met dit wat God vir ons gee. Of dit nou rykdom is of wat dit ook al is, hoe tree ons op? En die eerste ene wat ons raak sien is in vers 3 en hy sê dit is so 'n kragtige gedeelte. Hy sê, julle goud en silwer sal beslis oproes. Hierdie einste roes sal soos vuur julle vleis wegvreet. So sal goud en silwer wat julle opgegaar het op die oordeelsdag teen julle getuig. Wat julle opgaar. Jy sien, dis wat mense baie kere doen. Hulle gebruik dit, hulle geld, wat hulle ook al het, as 'n reservoir. So hulle bou hierdie goeders op. En niks verkeerd om voor te berei vir die toekoms nie, nê. Maar wanneer jy begin opgaar om van jou rykdom nog meer en meer te maak, en mense om jou, wat jy weet, van vergaan,
dan is ons verkeerd, nee. Dan, in plaas daarvan dat ons 'n reservoir moet wees, moet ons 'n pypleiding wees, of moet ons 'n kanaal wees, waardeur dit wat God vir ons gee, dat dit kan uitvloei na ander mense toe. En so 'n pragtige getuienis van iemand wat ek Sondag oor vertel het, wat sy inkomste afgesny is op die 26ste Maart, maar wat soveel ingekry het, en wat hy begin doen het, is hulle het begin uitgee aan ander mense. En wat gebeur? Hulle het net meer en meer en meer geseën, want hulle was bereid om 'n kanaal te wees. Hulle het nie begin opgaar nie, nee. So, die eerste ene is, hierdie mense gaar op, en dit is die een ding wat Jakobus ons teen waarsku. Moenie net opgaar en opgaar nie. Die volgende ene sien ons in vers 4, wat sê hy daar? Hy sê, kyk, die betaling van die arbeiders wat julle lande afgeoes het, en wat julle van hulle terughou het, skree teen julle. So hierdie mense was skelm, nee. So ons kan geld kry, of ons geld beheer deur skelm te wees. Deur byvoorbeeld ons die lone van ons arbeiders te weerhou. Dis een voorbeeld. Maar ons kan geld gebruik, of dit wat God aan ons toevertrou, op skelm maniere vermeerder. En dit spreek Jakobus dan hier aan, en hy sê, maar dit is nie wat ons moet doen nie, want dit dra nie God se wil nie, en dit sal gestraf word. Die derde ene gaan oor hulle leefwyse, en ons sien dit in vers 5. Hy sê hierso, hier op aarde het julle luks en weelde geleef, en na hartelus elke behoefte bevredig. Julle harte is mooi vet gemaak, net reg vir slagdag. So hierdie mense het nie net opgegaar nie, maar hulle luksehede oortref dit, nee. En hier is die vraag partykeer, nee, is hoeveel karre kan jy ry? Hoeveel dae se kos moet in jou spens wees? Hoeveel skoene kan jy dra? Hoeveel klere kan jy dra? En ek wil glad nie kritiek lewer hier nie, maar wat ek wel wil doen is, ek dink is baie belangrik vir ons as kinders van die Here ook, om seker te maak dat ons nie net ophoop en ophoop en ophoop nie, en dat daar 'n wêreld is, en veral in hierdie tyd, wat honger het, nee, en wat behoeftes het, en wat ek en jy dalk die geleentheid het om dit te kan gaan bevredig, net eenvoudig deur hoe ons optree. So dis die derde ding wat hy dan sê, hulle leefwyse spreek teen die wil van God. Hulle leefwyse is in luksheid en ander mense om hulle vergaan. En dan die laaste ding is dit, en ons sien dit in vers 6, hy sê, julle het goeie mense veroordeel en vermoor, en hulle kon hulle nie teen julle verdedig nie. Baie kere misbruik mense hulle rykdom. Baie kere gebruik hulle rykdom om ander mense te na te kom. En dit is wat hy dan nou hier aanspreek. Nou ek weet baie kere, as ons praat oor rykdom, dan sal ons hierso sit en sê, nee, maar ons is nie ryk nie. Waarvan praat jy? Maar as jy 'n dak oor jou kop het, en jy kos om te eet, dan is jy een van die bevoorregte mense op hierdie stadium in ons land. As jy 'n kar het om te ry, is jy nog verder, en nog meer, 'n bevoorregte mens. As jy 'n werk het op hierdie stadium, dan is jy meer as bevoorreg. En ek en jy moet besef, dat daar 'n taak is vir my en vir jou, as rentmeesters, nie om op te gaar nie, nie om dit te misbruik op skelm maniere nie om ons leefwyse al hoe groter en meer te maak nie, en nie om ons rykdom te misbruik nie, maar om te gaan gee in 'n gemeenskap, en in 'n land wat nou dringend ons hulp nodig het. So as jy een van hierdie mense is, miskien praat die Here vandag met jou, miskien is dit 1 of 2 dinge wat jy in een van hierdie 4 dinge, wat jy dalk moet na kyk. Dalk moet jy sê, Here, ek is jammer, maar ek het dit en dit en dit gedoen. Dan is dit tyd dat ek en jy dit regmaak. So, dis ons stukkie vir vandag. Môre is dit nou baie positiewer, nee. Môre praat hy weer met die gelowiges en hy gee vir hulle hoop. Maar ons sal dit dan so 'n bietjie aanspreek môre. Maar ek hoop jy het 'n wonderlike dag en baie seën.